4 voltmeters, V1, V2, V3 en V4 word in 'n stroombaan verbind. Watter voltmeters sal dieselfde lesing as voltmeter V1 hê wanneer die skakelaar oop is? Die korrekte antwoord is B, slegs V3. Kom ons sê die EMK is 12 volt. Nou, die skakelaar S is oop. Wat gaan die lesing wees op V1? Wel, die EMK. So die lesing op V1 gaan 12 volt wees. Met 'n oop skakelaar, daar's geen stroom wat vloei nie, dan sal 'n voltmeter wat geskakel is oor die batterye die EMK lesing vir jou gee. Nou, wat is die stroom in hierdie stroombaan? Dit is 0, want die skakelaar is oop. So wat gaan die potensiaalverskil wees oor R in die geval van V2? V2 is I maal met R. Wat is I se waarde? Dit is 0 maal met R. Met ander woorde, die lesing op V2 gaan 0 wees. V3, die potensiaalverskil oor 'n oop skakelaar. Nou, moenie in hierdie slaggat trap nie. Baie leerders sal sê dat die lesing op V3 0 is, maar dit is nie die geval nie. V3 gee vir jou die lesing wat ooreenstem met die EMK. Dit is 12 volt. Baie belangrik. Potensiaalverskil oor 'n oop skakelaar gee vir jou die EMK. Nou, wat van V4? V4 is gelyk aan I maal met R. Nou, wat is die stroom wat hierdeur vloei? Dis die hoofstroom en ons het dit reeds gestel as 0. En die weerstand van 'n ammeter is weglaatbaar klein, dit is ook 0. So 0 maal 0 gee vir jou 0. Met ander woorde, die enigste voltmeter wat dieselfde lesing vir jou gaan gee as die EMK en as V1 is V3.